Goeiedag Kerk en Suid gemeente, gemeenskap, familie en vriende. Ek lees vir ons uit 2 Timoteus 2 vers 2. Wat jy my voor baie getuies hoor verkondig het, moet jy toevertrou aan betroubare manne wat bekwaam sal wees om dit ook aan ander te leer. Het jy 'n behoefte om die woord van God beter te verstaan? Het jy 'n behoefte om God se woord aan ander oor te dra? Kerk en Suid bied weer Bybelskool aan in 2025. Ons gebruik die Veritas as die metode van aanbieding. Hierdie word saamgevat in 'n geïntegreerde leierskapsontwikkeling manier waar ons jou kennis, vaardigheid en kommunikasievermoëns verbeter, maar ook ontwikkel dit jou karakter. Ons skop af middel Februarie van 2025 en ons beplan om module 1, 2 en 3 aan te bied. En onthou dat die modules op mekaar volg soos boublokke. Ons beplan ook om oggendklasse, aandklasse en naweekklasse aan te bied indien daar genoeg belangstelling is. Nou wonder julle seker, wat beteken module 1, 2 en 3? Kom ek verduidelik. Module 1 behandel ons Paulus se briewe en ons gaan kyk na uitleg en vermaaning. Daar leer ons die vaardigheid van hoe om skrifuitlegging te doen, hoe om dit toe te pas en te kommunikeer. Module 2 fokus ons op 'n oorsig van die Ou Testament. Ons gaan kyk ook na die Pentateug en dan ook hoe om verhale te interpreteer. In module 3 fokus ons weer op wysheidsliteratuur. Hierso gaan dit oor Spreuke, Psalms en Prediker en natuurlik ook Amos. Het jy al ooit gewonder wat die diepere betekenis van 'n Psalm is? Skryf nou in teen R550 per persoon wat jou boek sowel as jou plek in die kursus verseker. Elke module word aangebied deur opgeleide, bekwame fasiliteerders en die registrasievorm sal beskikbaar wees op die Kerk en Suid inligtinggroep, sowel as by die inligtingstoonbank elke Sondag. Vir enige navrae, kontak vir Amanda by amanda@veritascollege.org of vir Ziandri by ziandri@kerkensuid.co.za. Wees toegerus vir sy diens.